Kom ons bid saam. Ons Vader, ons God en ons Heer, dankie dat ons die voorreg het om u vanoggend te kan aanbid as die God van die heelal, die Skepper God, wat die lig na die wêreld toe gebring het. Here, ons woorde is te min om te beskryf wie is. Maar hoor vanoggend ons harte as ons kom om u te kan aanbid en voor u te kom buig. Here, dis partykeer so moeilik om voor u te buig. Maar help ons ook wanneer ons na u toe kom dat ons juist voor u sal kom buig. Baie dankie vir die woord wat u vir ons gee, wat ons rig en wat ons lei en wat ons vorm. En daarom, Here, bid ek dat u vir ons ook vanoggend u woord sal oopbreek, dat ons dit ook sal verstaan. Ek bid dit in u wonderlike naam alleen. Amen. Jy is welkom om jou Bybel so lank oop te maak by Matteus hoofstuk 2. Jy sal onthou dat ons einde verlede jaar ons hande teen die mure gesit het as 'n manier van 'n verbintenis en te sê dat ons onsself ook verbind aan die Here en aan ons geloofsfamilie. En in hierdie jaar gaan jy baie hoor, gaan ons praat oor die simbool van hande en ook op ons almanak sal jy die foto sien van die hande. En hierdie eerste deel van die jaar gaan ons werk met die oorhoofse tema bietjie van aanbiddende hande. Jy sal dalk opgelet het in die musiek wat ons gesing het vir oggend, dit is aanbiddingsmusiek, aanbiddende hande, om ons by die punt uit te bring, om die Here dan ook te aanbid. Miskien dalk op 'n nuwe manier, dalk op 'n ander manier, maar dat ons regtig die Here sal aanbid met ons hele lewe. Dit is die een gedagte en tema wat deurloop. Die ander een is, dat ons in hierdie tyd, in ons kerklike jaar, kom by die punt wat ons noem die epifanie. Nou dit is 'n vreemde woord, ek nou sal verduidelik, maar in Desember het ons begin met ons adventstyd, wat ons uitgesien het na die koms van Christus. Dat het ons Kersfees gevier, en van na Kersfees af, in die kerktyd staan hierdie bekend as epifanie, dat ons vier dat Jesus aarde toe gekom het. En wat het dan impliseer, en so is die jaar dan ook aangaan in ons kerklike jaar, gaan ons die lewe van Jesus dan ook volg, tot ons dan later by Paasfees kom, met die kruisiging, en dan ook die opstanding, en dan Pinkster wat ons gaan vier. So dit is op 'n ander manier, 'n ander ritme, wat ons jaar dan ook werk. Vanoggend se teks is Matteus 2, wat ons waarskynlik sal herken as 'n Kersfees teks. Nou ek het nie 'n ou Kersfees teks gaan uithaal en om vanoggend kom preek nie. Matteus 2 help ons om by die aanbidding uit te kom, om God weer opnuut raak te sien. Ongelukkig is dit so, dat as ons die Bybel nie baie goed ken of lees nie, dan baie keer weef die verhale nogal in mekaar, en word ons baie keer deur die media of deur kerskaartjies gedwing of gekondisioneer van hoe werk sekere goed in die, wat in die Bybel staan, wat nie noodwendig in die Bybel staan nie. Een daarvan is die drie wyse manne. Die Bybel sê nêrens dat dit drie wyse manne was nie. Dalk is dit dalk vir jou vanoggend, dalk 'n skok, ek probeer nie skok nie, maar dat ons die teks lees, om te kan sien waarby dit dan uitgekom het. Maar dat ons op 'n manier kan lees, wat Matteus vir ons wil sê. Jy weet natuurlik, daar is vier evangelies, en elke evangelie vertel op 'n ander manier die koms van Jesus. Johannes, byvoorbeeld evangelie van Johannes, het nie 'n geboorteverhaal van Jesus nie. Hy sê vir ons, Jesus was die lig van die wêreld, wat na aarde toe gekom het. Markus, die ander evangelie, het ook nie 'n geboorteverhaal nie. Hy plaas baie klem op Jesus se lyding. Maar Matteus en Lukas is die twee evangelies wat ons help om Jesus se lewe en sy geboorte te vertel. En ongelukkig gebeur dit partykeer
dat Matteus en Lucas, de twee evangelies, bietjie met elkaar verweef word. Bijvoorbeeld vertel Lucas voor ons van skaapwagters wat die teken gekry dat Jesus gebore word. Matteus vertel dit nie, hy vertel van die sterrekijkers wat een besoek uit die ooste uit na Jesus toe gebring het. En so kan ons bietjie, as ons die tekst bietjie fijner lees, kan ons dit dan onderskei. So kom ons lees vanoggend dan nou saam uit Matteus 2. In jou gedagtes mag het ook wees dat hierdie onmiddellik plaasgevind het na Jesus' geboorte. Maar uit die tekst wat ons nou gaan lees, sal ons sien dat hierdie besoek uit die ooste waarschijnlijk gebeur het toe Jesus bietjie ouder was. Ons kan nie precies sê nie, maar nie dadelijk direct na sy geboorte nie, maar kort daarna. Matteus 2. Jesus is in Bethlehem in Judea gebore tydens die regering van koning Herodes. Na Jesus' geboorte het daar sterrekijkers uit die ooste in Jerusalem aangekom en gevra, waar is hy wat as koning van die Jode gebore is? Ons het sy ster sien opkom en ons het gekom om aan hom hulde te bewys. Kom ek hou net vir 'n oomblik op daarso. In hierdie twee verse sê Matteus eintlik geweldig baie, want Matteus skryf vir Jode. Die Jode wat die Ou Testament goed geken het, en hy probeer hulle oortuig dat Jesus die Seun van God is. En hy doen dit aan die hand van bewys uit die Ou Testament. Daarom sal jy, as jy deur Matteus lees, 'n klomp aanhalings uit die Ou Testament uitkry. So, Matteus noem hierdie amper net so as 'n gegewe dat Jesus is in Bethlehem gebore, want dit is wat moes gebeur het. Vrou Derek, ek my soek gauw vir jou, daar is net een probleem. Okay. So as Matteus dan hierso dit noem, dat hy in Bethlehem gebore is, dan besef hulle, dat daar waarschijnlijk, probeer hy vir ons iets dan sê, maar dan sê hy in die koning, tyd van koning Herodes, en Herodes was 'n baie gehate man gewees. Nie alleen was hy nie 'n Jood nie, maar hy het die Romeine omgekoop en ingekoop om die koningskap te kry. So dit is iemand wat geweldig onseker van homself was. En dan heeltyd met mag en krag het hy geheers. So erg was Herodes, so bang was hy, dat iemand sy koningskap gaan van wegvat vir hom, dat hy sy vrou vermoor het, toe hy gedink het, sy wil dalk sy koningskap vat, en sy skoonma het hy ook vermoor, dan dalk wil sy dalk sy koninkryk vat, hy het selfs twee van sy seuns vermoor, omdat hy gedink het, hulle kan dalk sy koningskap vat. En nou, staan hier so na Jesus geboorte, daar sterrekijkers uit die ooste uitgekom, nou, uit die prentjies ons van die kerskaartjies uitgekry het, het ons gedink ons is drie wyse manne. As mens nou bietjie van die navorsing lees, dan sê die mense, waarskynlik het ons geen grond om te sê, het was net drie gewees nie. Waarskynlik was dit geleerde mense, wat baie die sterre tekens dopgehou het, en dan in die sterre uit gelees het, wanneer daar waarskynlik een koninkrykswisseling gaan plaasvind. Daar is een van die ander theorieë wat ook sê, waarskynlik was dit een klomp mense, wat eintlik die koningskap bevestig het. Hulle praat in Engels van kingmakers. Dit was mense wat vir die koning gaan sê, het ons keer goed dat jy die volgende koning kan wees. En dan het hy die koningskap oorgeneem. Dit alles gesê, kom hierdie sterrekijkers, moontlik een hele klomp na Herodes toe, en vraag vir hom, waar is die koning, uit dit wat ons ervaar het, en wat ons sien, waar is die koning van die Jode, en hier word hy die koning van die Jode, word Jesus al reeds die koning van die Jode genoem, waar is hy, want ons het ster gesien opkom, en ons het gekom om aan hom hulde te bewys. Toe koning Herodes vers 3, hiervan hoor, was hy en die Here Jerusalem saam met hom hewig ontsteld. Hy het toe die priesterhoofde en die skrifgeleerdes van die volk by mekaar geroep en hulle uitgevra oor waar die Christus gebore sou word.
let weer daarop, als Matthäus hierso skryf, dan skryf hy impliciet, probeer hy vir sy lesers, vir sy hoorders vir ons sê, wat gebeur hierso? Hy sê, hy noem hy koning van die Jode, hy sê hy is die Christus, nog niemand anders het dit gesê van Jesus nie, maar hy skryf hierso, waar die Christus gebore sal word. Vers 5, hulle het hom geantwoord, in Bethlehem in Judea, want so is dit deur die profeet geskrywe, en jy Bethlehem, gebied van Juda, jy is beslis nie die kleinste onder die leiers van Juda nie, uit jou sal een leier voortkom, wat vir my volk Israel, een herder sal wees. Wat hier gebeur, die sterrekijkers kom na Herodes toe, in Jerusalem, hulle vraag vir hom, waar is die koning? Hy sê, ek weet nie, maar dit maak nie saak nie, want ek is die koning. En dan is hy ontsteld en hy kwaad, hy roep die skrifgeleerdes, die skrifgeleerdes sê vir hom, kom ons kyk in die skrif, in Micha in die Oud Testament staan hierdie profesie dat het Bethlehem sal wees, en dan lees ons in vers 7, daarna het Herodes die sterrekijkers in die geheim ontbied, en noukeurig by hulle vastgestel, wanneer die ster verskyn het. Hy het hulle na Bethlehem toe gestuur met die woorde, gaan doen noukeurig ondersoek naar die kindjie, en as jy hom kry, laat my weet, zodat ek ook aan hom hulde kan gaan bewys. Natuurlijk weet ons, dat Herodes een andere agenda gehad het, maar stuur hy dan die sterrekijkers, of hy laat hulle gaan, om hulde te gaan bewys, of meer inlichting te kan herwin. En dan gaan hulle, en dan lees ons in vers 9, nadat hulle die koning aangehoor het, het hulle vertrek, en kyk, die ster wat hulle sien opkom het, het hulle gelei, totdat dit gaan staan het, bo die plek waar die kindjie was. Toe hulle die ster sien, was hulle baie bly. Hulle het in die huis ingegaan, en in die kindjie saam met Maria sy moeder gesien, en hulle het gekniel en aan hom hulde bewys. Daarna het hulle reissakke oopgemaak, en vir hom geskenke uitgehaal, goud, wierook en mirre. En omdat God hulle in 'n droom gewaarsku het, om nie na Herodes toe terug te gaan nie, het hulle met een ander pad na hulle land toe teruggegaan. Net terwijl jy die tekst nog so daar by jou het, kan jy daar so in vers 11 sien, dat hy sê, hulle het in die huis ingegaan, so waarschijnlijk, so wat ek nou gesê, dat Jesus bykie ouder was, nie meer waarschijnlijk in die stal gewees nie, saam met Maria sy moeder, en toe het hulle daar gaan kniel, en aan hom hulde bewys. Nou sal jy vanoggend vir my kan sê, nou maar, wat het dit nou vanoggend met ons te doen in 2018? En dit is so, baie keer wil ons die verhaal van die wijse manne soos ons het ken, of die verhaal van die sterrekijkers, wil ons sê, ja, dit is maar een mooi verhaal wat ons ken en ons allemaal van weet. Maar eintlik is die vraag wat hierdie tekst vanoggend vir ons wil vra, is, vir wie buig ons? Vir wie aanbid ons? Want jy kry hierdie twee contrasterende prentjies van Herodes aan die een kant, wat die vals koning is, wat alles in sy vermoë gedoen het om te probeer koning word. Hy het selfs die koningskap gekoop, almal om hom vermoor om die koningskap te behou. En wat sê, hy wil vals hulde bring aan die nuwe koning. Aan die ander kant lees ons van vers 9 van hierdie ware koning van Jesus en van hierdie sterrekijkers wat ware hulde vir Jesus wil kom bring. Maar wat mense dalk nie so in die tekst uit sien nie, is dat hierdie sterrekijkers was nie Jode nie. Hulle was nie van die mense wat aanvanklik die evangelie voor bedoel is nie. Hulle is in hierdie taal heidene en toch erken hulle, op wat die manier ook al herken hulle, hier is iets, hier is iemand wat ons moet gaan aanbid. En kan hulle nie anders as om een hele trek van die ooste af, waarschijnlijk daar van Arabiese kant af, die huidige Iran, op te trek Jerusalem toe, om te sê, ons moet by hierdie koning uitkom, en dat ons vir hom hulde kan bring. En as dit dan gebeur, dan is hulle op hulle voorspelling so 10 kilometer uit.
Jerusalem en Bethlehem was so 10 kilometer uit mekaar uit. En dan kom hulle by Jerusalem, as die plek waar hulle dink die koning behoort te wees, want hy behoort mos die een te wees wat opgevolg word. Hy is die een wat aanbid moet word. En dan skrik Herodes homself in 'n ander bloedgroep in, as hy besef, maar hier is iets anders. En dan kry hy mense in. Dan roep hy die skrifte by mekaar, al die profesieën en die skrifgeleerdes kom by mekaar en sê, ons sien in die skrif, dit is Bethlehem. En dan laat hy hulle gaan Bethlehem toe, maar met die vals motief, as hulle terugkom, dan kan ek hom gaan doodmaak. En dan kom die sterrekijkers dan by Jesus aan, besef wat hier gebeur, en gee vir hom in aanbidding, buig voor hom neer, goud, wierook en mirre. Vandaar die, waarskynlik maar 3 geskenke was, het mense gedink het behoort 3 wyse manne te wees. En was hulle sterk van plan, nadat hulle Jesus aanbid het, om terug te gaan na Herodes toe. En dan weet ons in die droom, sê vers 12 vir ons, dat Jesus hulle weerhou, om toe terug te gaan na Herodes toe. Die progressie wat ek nogal sien in die tekst is, hulle het 'n ster gesien, toe het hulle die skrif gesien, en toe het hulle die seun gesien. En dit help ons ook om vanoggend vir onsself te vra, waar trek ons op hierdie pad saam met die Here? Ons het dalk die ster gesien, maar ons sukkel om by die skrif uit te kom. Hierdie sterrekijkers het geweet, hier is 'n teken. En eerst toe hulle by die regte tekst, by die skrif uitkom, ontdek hulle, maar hier is die Here. En as hulle by die skrif uitkom, reageer hulle daarop in 'n positieve manier, anders as Herodes wat woedend is, het hulle klomp vreugde, en sê hulle, gaan soek hulle die seun. En, geliefdes, vanoggend is die vraag, dat ons ook by die punt uitkom, om by die seun uit te kom. Kersfees kan makkelijk maar net iets word, wat die einde van die jaar plaasvind. Wat ons maar net vier, wat ons gewoonlik maar verlof neem, en Kersfees was lekker of nie lekker nie, en is voorbij, en ons gaan aan. Epifanie, in die tyd wat voorlê, die om die feit dat Jesus gekom het te vier, help ons om te dink, wat beteken dit, dat Jesus gekom het? Kersfees is nie maar net, o, dit is lekker om vir mekaar geskenke te gee nie. Kersfees vier dat Jesus gekom het om die wêreld te kom verander, om die lewe te kom verander, en selfs ook hoe ons uit die wêreld kyk te verander. Baie keer hak ons so vas by die sterre. Vandag se taal by wonderwerke of sekere goed wat gebeur. Ons wil die hele tyd net, hey, 'n klomp goed moet gebeur. En as dit so, gebeur soos ek het wil hê, dan is dit wonderlik, en as ek nog 'n skrifgedeelte daarby kan kry, so dan hou ons baie keer op by die skrif. En ons kom nie by die seun uit nie, by die seun van God. En vanoggend se teks wil ons aanmoedig, nie net as 'n Kersfees boodskap nie, maar wil ons aanmoedig, kom ons by die punt om Jesus te aanbid. Of is ons soos Herodes, wat in woede eintlik reageer en sê, my eie koninkryk word nou bedreig. Ek kan nie meer maak soos ek wil nie, ek kan nie meer doen wat ek wil nie. Of, as ek die skrif konfronteer word, wat sê, hier's 'n herder wat gebore word vir 'n volk, om te sê, hierdie is die seun van God, ek gaan hom aanbid. Ek gaan myself tweede stel. Want, geliefdes, dit is wat het beteken om in aanbidding te leef. As ek erken dat daar iemand groter as ek is, meer as ek is, dan onderwerp ek my mos toch aan hierdie Here. Om te sê, ja Here, ek onderwerp my aan U en ek wil graag doen wat U wil hê. My lewe lyk dan anders, my keuses lyk dan anders, dan gee ek van myself. So wat hierdie sterrekijkers iets kom gee het van hulle self, goud, wierook en mirre, besondere geskenke, kom gee hulle iets van hulle self en hulle gaan weg,
en hulle lewens is vir altyd verander. Dan roep die evangelie ons vanoggend op en sê, ons kan nie dieselfde bly nie. Ons kan nie maar net sê, dit is mooi nie. Dit vra vir ons, waar staan jy? Het jy van die skrif wat jy gekry het, wat ons allemaal vrylik toegang toe het, kan ons van die skrif af sê, ons aanvaar die Seun van God. En as ons sê, ons aanvaar hom as die Seun van God, hoe lyk ons lewens dan anders? Want alleen dan is ons besig om in gehoorsaamheid en aanbidding te leef voor die Here. En dan kan ons sing, Jesus Christus, U is die Heer, U is die koning van alles wat reageer. Toe ons nou gesing het, wat ek amper opgekom het, daar ons gesing het en gesê het, Amen en die Seun uitgespreek het, want ek gevoel die preek is klaar gepreek. Om in aanbidding voor die Here te wees, in ons lewe so te leef, maak op die ouene die verskil, dat ons kan sê, ons kies vir 'n ander werklikheid, ons kies om saam met die Here 'n pad te stap, omdat ons weet, hy het dit in beheer, en daarom help Matteus ons vanoggend, om dit juist te kan sê. Ek lees die mooie aanhaling, wat die paus geskryf het, hierdie week, na aanleiding van hierdie tekst, hy sê, voor ek dit lees, in Engels, word die sterrekijkers daar verwys as Magi. So dan sê hy, like the Magi, believers are led by faith to see God in the most hidden places, knowing that the Lord waits them there. Wat ek het weer lees, like the Magi, believers are led by faith to see God in the most hidden places, knowing that the Lord waits them there. Waar is dit, waarna die Here jou lei, waar jy hom ook kan ontdek? Die Here is met jou besig op jou manier, jou omstandighede, dat jy hom iewers kan ontdek, en soos die sterrekijkers, die Here kan aanbid. En ek wil graag dit vir jou toebid, vir 2018. Mag jy, soos die sterrekijkers, regtig Jesus soek om hom te ontdek. En om waarskynlik in die onwaarskynlikste plekke te kry. Selfs as jou kompas bietjie uit is, selfs 10 kilometer uit is, dat jy sal weet, dat die Here jou gaan gebruik om iets van hom te ontdek. Mag jy jou oë oopmaak om dit raak te sien. Want hierdie sterrekijkers was nie die mense wat dit moes raak sien nie. Die skrifgeleerdes en die fariseers wat eintlik die skrif gehaat het en alles kon raak sien, het glad nie raak gesien nie. En Matteus help ons, en soos hy ook verder Matteus aangaan, vertel hy van telke male, hoe die mense wat dit nie verdien het nie, by ou ene Christus ontdek het. En mag ons, terwyl ons daaroor nadink wat het beteken om Christus te ontdek, mag ons hom vind op die plek wat ons hom dalk nie verwag nie. Dalk mag jy in hierdie jaar Christus ontdek met iemand wat saam met jou werk, dat jy dit met hom deel, dat jy by iemand iets ontdek wat saam met jou jou pad kruis, wat vir jou vertel van Christus, wat met jou deel oor Christus, wat jy sy hande en voete kan ervaar, maar dat jy dit ook kan wees vir hierdie jaar. Mag jy op hierdie pad wat voorlê, nie net vassteek by die ster nie, en by tekens nie. Mag jy die skrif ontdek, om op die ou ene by die Seun van God uit te kom, dat ons hom kan aanbid, as die Here en God van ons lewe. Amen. Kom ons bid saam. Here, as ons vanoggend as geloofsfamilie voor U kom buig, dan wil ons graag kom buig voor U as die Seun van God, die Messias. Here, help ons om nie soos Herodes op ons eie belange te fokus nie, maar op U te fokus
en dat ons U sal ontdek, daar waar U is. Waarschijnlijk in die onwaarschijnlijkste plekken. Maar Heere, dank U dat U ons nooit los nie, dat U altijd daar is, en dat U kansen sien het om die lig van die wereld voor ons te wees, om voor ons die pad te kom verlig, zodat ons die pad saam met U kan stap. Dank U dat ons in aanbidding voor U kan leef, en Heere, help ons om in een houding van aanbidding te leef, met de bewustheid dat U hier is. Heer, ek wil graag bid vir ons geloofsfamilie vanoggend, vir elkeen wat hier is. U ken ons harte so goed, U ken ons lewens so goed. Heer, ons wil graag die voorhand en voordag van 2018 vir U vra. Heer, stap met ons saam verder die pad. Ons wil nie sonder U dit stap nie. Ek wil graag bid vir dit wat vir ons voorlê vir die jaar, vir ons as geloofsfamilie, maar ook vir elkeen van ons, dat U vir ons nabij sal wees, en dat U saam met ons die pad sal stap. Ons vra dit in U kostbare naam alleen. Amen. Kom ons sluit dan ook hierdie diens af, met die lied wat Frans hulle vir ons gaan doen. Van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, die teenwoordigheid van sy Heilige Gees met ons elkeen wees en bly om hom te aanbid as Here. Amen.